So, eerstens, ek kan nie glo hierdie tyd is uiteindelik hierso nie. Dis nou al jare of 'n jaar wat ons aan hierdie beplan. Andriana het al hierdie uitgedroom. Ek hoop dit is presies wat jy wou gehad het, my liefste. Dit is so spesiaal om al ons pelle en goedie bymekaar te hê. Dit is iets wat net een keer in ons lewe tyd gebeur. Sipping on the potion, all that kind of motion, just my kind of heat. Keep it on repeat. Tested by the potion, loving this the potion. Ek is so lief vir julle. Ek is so trots om hier te wees. Ek wen julle like insane. Ons is so opgewonde om hierdie spesiale dag met julle te kan deel. Ons het die 4:00 deadline gemaak. Ons kan nie wag om môre te sien hoe raak hulle manne vir hulle doen. Ja, ek glo julle en ek kan nie wag om al die moves te check nie. So, bring it on. Engels huiswerk hierso. Die by maandag ingegee word so. En die Pierre, nog altyd het ek en my boetie en ons hele familie opgekyk na julle as die power couple. Pierre gaan definitief sy oë uit huil as Andriana daar afstap. Vandag een af en om hierdie saam met jou te deel vandag is amazing. Ek is so lief vir jou, ek is mal oor jou, jy is vir my die coolste, lekkerste, snaakste mens wat ek ken en lief dat ek kan wag om jou te trou nie. Who's gonna have the biggest hangover this morning? I think definitief ek en Pierre en almal wat gesond 4:30 nog op die dansvloer was. Maar dis 'n hangover wat ek nooit sal wat ek jou spyt te sê. Jy die enigste een ooit. Ek wens julle net alle voorspoed toe ook met die besigheid. Ek weet julle is nie net lovers en getroudes en vriende nie, julle is ook besigheidspartners en dit is ongelooflik. Dit is iets wat mense nie baie nie en veral nie op daai skaal nie. So dit is ongelooflik omdat ek aan beleef in my eie familie en ek is baie trots op julle. So ek is baie lief vir julle en ek sien uit om te sien wat julle ouens gaan bereik, maar dit gaan nie net oor wat ou bereik nie, dit gaan ook net wie mense is en julle is altyd lekker mense. Julle is goeie mense, julle gee om vir julle vriende en julle familie.